Vriende, baie welkom vanaand. Het is lekker om julle te sien. Ek gaan net nou vir 'n paar spesiale mense ook spesifiek welkom sê. Ons is altyd in die teenwoordigheid van die Here, so ons wat hier in die kerkgebou is, jy wat hier deur die streaming by ons aansluit. Ek hoop jy beleef iets van die liefde en van die goedheid ook van die Here en dat hierdie erediens vanaand vir jou sal goed wees. Steeds donkie Frank Opperman, dan doen die Tini ook gespeel het. Dit sou laas jaar of die jaar voor dit al, 2020, nee, sou dit al gewys het en toe kom lockdown, of nie gewys het nie, opgevoer gewees het. Dis 'n opvoering. As julle wil kaartjies hê, julle sien daar 110 vir volwassenes en R60 vir jong mense en kinders. En dis die 11de Maart, julle kan by die kerkkantoor kan julle kaartjies kry. Dan het ons ook twee kunstenaars by ons vanaand, Elke Sassenberg en Marie Boshoff. Hulle gaan, terwyl hulle sukkel om wakker te bly as ek aan die woord is. So hulle gaan skulde net om hulle te help om wakker te bly. Hulle gaan vir julle die ek dink die mooi Engels of is dit Frans woord is wasse kom wys. En dan gaan hulle iets skulde en net nou by mekaar sit aan die einde van die diens wat ook 'n deel van ons diens kan vorm. Wat vir hulle wys? Baie welkom. So as hulle aan die slaap raak, ja. Dit gee natuurlik nie vir jou 'n rede om te slaap nie, net so terloops. Goed, ek wil aan die zarkies en die pandas en die poppies en die branches welkom sê. Nou, as jy 'n zarkie, 'n panda, 'n poppie of 'n branch is, dan sal jy weet wat ek bedoel. Dis die graad 8 van ons plaaslike hoërskole. Zarkies is Oeverkruin, pandas is Wonderboom Hoërskool en poppies en branches is Montana Hoërskool. Ek dink dit is die trolls, né? Poppy en branch, is ek reg? Mense van Montana, is daai fliek. Daar was mos 'n troll 1 en 'n troll 2. En die panda, daar's 'n panda en dan het ek nie geweet is 'n zarkie nou iets tussen 'n zebra en 'n varkie of wat is dit? Ek kon nie agterkom. So toe het ek nou maar daai, maar ek weet Oeverkruin is baie mooier. Julle die graad 8 is baie mooier as daai 3 varkies, maar dit is nou om vir julle welkom te sê en dan aan die res van ons. Wurms. Daar's jy, sien jy daaronder. Jy sal net verstaan hoekom ek sê ons is wurms. Choose your color. Ek sal ook net nou ietsie daaroor sê. Ons tema vanaand is van wurm tot vlinder. Van wurm tot vlinder. Maar kom ons word eers stil in gebed voor die Here. Here, ons is saam in U naam. Mense losgekoop deur U bloed, aan U gebind en aan mekaar, met U liefde en U woon deur U Gees in ons. Ons wil vanaand aan U opdra en vra dat U elkeen van ons sal aanraak deur U woord en U Gees. Ons wil spesifiek vir die graad 8s bid, Here, in die verskillende skole en ook vir dit wat hulle beleef en al beleef het en ook in hierdie jaar nog sal beleef. Dankie dat ons dit hulle en mekaar aan U kan opdra in die naam van Jesus. Amen. It's also for me a privilege to welcome. There are some English learners to welcome you in my best polished English. It's a good thing that you can be here. It's a service of dedication tonight for our young people, the grade 8 learners of all the local high schools. So hearty welcome to you as well. Ons gaan nou die Here begin loof met 'n paar lofliedere en dan gaan ons verder gaan.
staan. Wie sal luister? Wie is gevul sy heilige vuur? Wie kan hy verhou? Wie sal sy naam behou? Stuur my, stuur my, stuur my. When you found me, I was so blind. My sin was before me, I was swallowed by pride. But out of the darkness you brought me to your light. You showed me your mercy and opened up my eyes. From the day you set my soul till the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my heart will overflow. From the day you set my soul, a brilliant light is all around, and endless joy is the only sound. Oh, rest my heart forever now.
set my soul, the day you set my soul. Till the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my will overflow. From the day you set my soul. Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, endless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it, still you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, endless love of God. Yeah. I was your foe, still your love fought for me. You have been so, so good to me. I found no words, you paid it all for me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, endless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, I don't deserve it, still you gave yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, endless love of God. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me.
sterker vir die bruid wat U begeer. Voor U ons mooiste mooi, buig U bemindes neer. Heer, as 'n lied oor ons lippe, meer as wat woorde kan bring, sing harte verlief op die koning, verwondering. Die is die prins van die eeuwe, salf uit die beker van vreugde. Kom, o koning, en luister na ons liefdeswoorde. Mooier as die mooiste mooi, held van al ons drome. Genade stort oor lippe rein, en vuur is in die oë, want die liefde brand al sterker vir die bruid wat U begeer. Voor U ons mooiste mooi, buig U bemindes neer. Die bruid roep uit naar bruidegom, ons verlang. Kom, ja, kom. Die bruid roep uit naar bruidegom, ons verlang. Kom, ja, kom. Want die is mooier as die mooiste mooi, held van al ons drome. Genade stort oor lippe rein, en vuur is in die oë, want die liefde brand al sterker vir die bruid wat U begeer. Voor U ons mooiste mooi, buig U bemindes neer. Wat 'n voorreg om so vir die Here te sing, is dit nie? Ons gaan uit 2 skrifgedeeltes lees, van 'n wurm tot 'n vlinder. Die eerste is Prediker 3, Ecclesiastes 3, en dan Jesaja 41, Isaiah 41. Ons het net al vir die Here gevra dat hy ons sal ontmoet en sal aanraak. Kom ons luister wat sê hy in sy woord. Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Tog kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir mens niks beter is nie as om vrolik te wees
en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet, ook dit is 'n gawe van God. Ek het tot die insig gekom dat wat God doen, blywend is. Jy kan daar niks byvoeg nie, en jy kan daar niks van wegneem nie. God doen dit sodat die mens vir hom ontzag sal hê. Wat is, was reeds. Wat kom, was ook al reeds. God laat weer gebeur wat vroeër gebeur het. Dit is ook ons teksgedeelte. Wat is, was reeds. Wat kom, was ook al reeds. God laat weer gebeur wat vroeër gebeur het. En dan is eintlik van vers 8 af in Jesaja. Ek wil hê jy moet saam met my luister, hoe praat die Here met en oor sy volk, sy kinders. Vers 8 van Jesaja 41, maar jy, my dienaar Israel, Jakob, vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham, vir wie ek lief het, jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde af gegryp het, van sy uithoeke af geroep het. Vir jou het ek gesê, jy is my dienaar, ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. En dan van vers 13 af, ek is die Here jou God. Ek vat jou hand, ek sê vir jou, moenie bang wees nie, ek help jou. Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob. Al is jy klein, Israel. Ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Ek maak jou 'n skerp dorslee, 'n nuwe met baie tande. Jy sal berge dors en fyn maal, jy sal van rande kaf maak. Jy sal hulle uitwan en die wind sal hulle wegwaai. Die stormwind sal hulle verstrooi. Dan sal jy jubel in die Here. Jy sal roem in die Heilige van Israel. Ek wil graag ook die klem laat val op vers 14. Wat sê, moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob. Al is jy klein Israel, ek help jou, sê die Here, jou verlosser, die Heilige van Israel. Ons tema vanaand van 'n wurm tot 'n vlinder. Spesiaal opgedra aan die sarkies en die pandas en die poppies en die branches. En as jy dalk ook graad 8s van ander skole is. Maar dis nie net vir julle nie. Dis vir elkeen van ons, van 'n wurm tot 'n vlinder. Nou almal van ons ken suiwurms. Ken julle suiwurms? Dink selfs die ouers, nê. Partykeer tot jou ergernis. Suiwurms, daar's die hele lewensloop, 'n life cycle of wat is 'n suiwurm in Engels? Silkworm, natuurlik, 'n suiwurm, silkworm. Dis interessante troeteldiere, suiwurms, nê. Lê so 'n klein wit eiertjies en dan broei hulle uit op die dit kan moerbeiblare wees of beetblare as jy wil hê hulle moet later vir jou rooi sy spin. En dan word hulle wurmpies al groter en groter en op 'n stadium hier die hele lewensiklus van die suiwurm en tot by die mot word hier uitgebeeld. Op 'n stadium as hulle nou groot geword het, dan begin hulle half 'n papie raak en wanneer dit gebeur of net voor dit gebeur, ek dink dit is 'n chrysalis in English, very beautiful word actually, chrysalis. 'n Papie. Dan begin hulle self in 'n cocoon toe te spin. As jy nou vir jou boekwerk wil maak of 'n Bybel boekmerk, dan sit jy 'n glasie daar of 'n kartonnetjie of as jy vir jou meisie 'n hartjie wil maak, die hoeke moet nou net nie te skerp wees nie, en dan spin hierdie suiwurm, 'n silkworm, spin vir jou die mooiste sy. Maar hoe dit ook al sy, hoe dit nou gewoonlik gebeur, hulle word 'n papie binne in die kokon wat hulle nou van nature geel of wit of liggeel toespin. En dan op 'n stadium kom daai kokon of gaan daai kokon oop.
baie welkom. You very welcome. Please come sit. Dan gaan daai kokon oop. En dan kom daar 'n mot uit. Nee, so lyk die mot. Jy ken dit. Jy het al met sy wurms geboer. Party weet maak mooi goed en dan verkoop hulle dit en so aan of hulle gee dit vir die meisies en so. Of hou dit as 'n boekmerk. So op 'n manier beeld die sywurm ook iets van my en jou uit en ek gaan nou vir jou sê hoekom ek so sê. Maar dis nou nie van 'n wurm tot 'n mot nie. Ek het gedink dit sal 'n mooie tema wees om te sê van 'n wurm tot 'n vlinder. From a worm or caterpillar to a butterfly. So die lewensiklus van 'n vlinder lyk so min of meer dieselfde. Jy sien daar is die eiertjies op die blare en daar is die caterpillar, die wurm en dan word hy 'n papie en dan word hy die mooiste vlinder. En daai siklus, ek wonder of van die graad 8s of dalk die ouer jong mense of van onderste poort se studente vir my kan sê, wat noem jy daai proses wat hierdie wurm deurgaan tot en met 'n vlinder? Iemand probeer. Mooi woord. Gaan met 'n M. Metamorfose. Morfosis. Metamorfose. Dit is 'n gedaanteverwisseling. So die een oomblik is hierdie wese is nog 'n wurm en eintlik baie mense gril vir wurms en die volgende oomblik as die siklus deurloop het, dan is hy of sy die pragtigste vlinder, skoenlappe, the most beautiful butterfly. Ek wil vir julle of saam met julle eers 'n kort videoetjie kyk wat iets sê hiervan en dan gaan ek verder 'n paar dinge daaroor sê hoe dit nou van toepassing is op ons vanaand. Dankie Gerda. Our topic for today is life cycle of a butterfly. A butterfly lays eggs on the leaves of a plant. These eggs hatch, and young ones called larvae, or caterpillars, come out of the eggs. The caterpillar first feeds on the eggshell from which it is born. It then starts feeding on the leaves and starts to grow. The caterpillar sheds its skin several times so that it can grow. Once the caterpillar is big enough, it stops eating.
It then forms a protective layer around itself. This stage is called chrysalis. In this stage, the caterpillar is now called pupa. The pupa remains motionless in the chrysalis. Inside the chrysalis, the pupa undergoes a series of changes. After about 15 days, a beautiful adult butterfly emerges out of the chrysalis. When the butterfly comes out, its wings are small and wet. The butterfly pumps fluids into its wings to make them strong and to expand. After a few hours, the wings become strong enough and the butterfly is able to fly. These series of changes in the life cycle of a butterfly is called metamorphosis. Van 'n wurm tot 'n skoenlapper. Wie's daai? Simba, nee. Ja. Oral in die lewe, verskillende fases van jou lewe, begin jy by 'n nuwe plek. Maak jy 'n nuwe begin. Jy's dalk nog nie in die skool gewees nie en toe moet jy graad F toe gaan en toe gaan jy na graad R klas toe. Toe moet jy na die grootskool toe gaan soos wat jy die kleuters dit sê, graad 1. En in die begin is dit vreemd en jy's bang en ma huil en jy wil eintlik maar party wil skool toe gaan en party wil by die huis bly. Maar later raak dit veel lekkerder want daar's vriende en dit is lekker om goed te leer en om goed te weet. En dan raak jy ouer en jy raak groter en dan begin jy belangriker raak. Jy werk so na graad 7 se kant toe en dan is jy die senior, graad 6 en graad 7 van die skool. Then you're the main man or a group of main peanuts in the packet. En dan die volgende oomblik moet jy die volgende jaar hoërskool toe gaan. And now you are in grade 8. Nou begin jy weer onder. En jy word op 'n manier amptelik of nie amptelik of mens dit nou so noem of nie, ek sal nou iets daaroor sê. Jy is groen, jy's 'n nuweling, jy's onervare en dan word jy op 'n manier ingelyf, inisiasieproses. En so gaan dit aan. Jy groei, jy gaan aan, jy leer en kom hopelik jou vakke deur en dan kom jy in graad 11, graad 12 seniors van die skool en nou moet jy die lewe ingaan. Gaan jy in 'n besigheid in of jy gaan na college toe of 'n tegnikon of universiteit toe of 'n nuwe werk en nou begin jy weer onder. En dit is wat ek net nou gelees het saam met jou, onder andere wat Prediker sê. Daar's niets onder die son nie. Wat is, was reeds. En dis eintlik 'n siklus wat homself jou hele lewe lank herhaal. En soos hierdie wurm, die caterpillar wat elke keer vervel. Jy het gesien, hy vervel 'n paar keer voordat hy nou 'n papie word. Gebeur dit time and again met elkeen van ons.
Jy's 'n groentjie, jy's nuut, jy's jonk, jy's onervare. En dan is daar 'n ding soos ontgroening. Wat is ontgroening? Ek weet daar's baie opinies daaroor en ook verkeerde goed wat gebeur. Maar ontgroening in die positiewe sin is veronderstel om 'n inlywing te wees van jou in 'n nuwe span, in 'n nuwe werk, in 'n nuwe skool, in 'n nuwe omstandigheid. 'n Verwelkoming, 'n inleiding en 'n inwyding, sodat daar 'n nuwe spangees kan vorm en die span as 'n span of die skool as 'n skool kan funksioneer. En so gebeur dit in die hele lewe, skool, universiteit, koshuis, werk, noem dit op. En it's part of the circle of life. You remember Mufasa, the Lion King, and Simba that was his child that grew up to be king. So Simba moes as 'n klein welpie moes hy begin. En dis normaal en dis lekker. Dit was nie altyd vir hom lekker nie, dit was nie altyd maklik nie. Partykeer was hy bang, partykeer was hy eensaam, partykeer het hy weggehardloop. En dis hoe ons ook maar voel en lewe. Dis 'n herhalende siklus van deel word van 'n groep, deel neem aan 'n groep, van leer en groei. Die bedoeling van ontgroening dan, en hierdie is tog belangrik, ook as jy onderwysers is by ons vanaand en graad 12s of wat ook al, as jy in die koshuis is en jy's nou al 'n bietjie ouer en jy moet die eerste jaar ontgroen, hoe dit ook al sê. Ontgroening gaan nooit, of is nie veronderstel om te gaan oor vernedering nie, om mense af te knou of te boelie of seer te maak nie, maar dit gaan oor deel word, saamwerk, saam lag en saam groei. En daar lê tog iets in, ek dink ek het dit hier geskryf, ek wil net seker maak. Ja, daar lê tog iets in dat die graad 8 tradisioneel, die standaard 6 vir die mense wat nou ouer is, wat nog nie grade lekker verstaan het, die graad 8 tradisioneel word deur die graad 12s, die matrieks eintlik op 'n manier ingelyf en ingewy. Die seniors van die skool word die verantwoordelikheid gegee om die juniors van die skool in te wy en in te lyf en deel te maak van hierdie skool en spanwees. Dit gaan oor spanbou en spangees. Ek onthou ek was by Monty se opening toe julle hierdie jaar begin het. Ek dink dit was die 12de Januarie rond, as ek nou reg onthou. Dit was 'n Woensdag. En toe het julle 'n konsert opgevoer vir die hele skool, Poppies and Branches, as ek reg onthou. Dit was baie mooi. Dit gaan oor spanbou en spangees en nie net om deel te word van 'n groot groep mense nie, maar ook jou portier. Die mense wat so oud is soos jy, wat jou maats en jou vriende moet word en saam met wie julle hierdie volgende 5 jaar of so in die skool moet vat en moet lewe. Spanbou, spangees. Nou hierdie circle of life is 'n wiel wat draai. Soms is jy bo, soms is jy onder en soms is jy onderste bo, nee. Partykeer is dit nie lekker nie, as jy flabbergasted. Partykeer is jy on top of the world. Maar die lewe, die circle of life, die seisoene draai en dit loop. Dan is jy 'n junior, dan is jy in die middel, dan is jy 'n senior. Dan is jy weer 'n junior in die middel, 'n senior. En so gaan dit aan tot die dag ook van ons dood. Die wurm en die skoenlapper, the butterfly and the silkworm, when they get out of the cocoon or the chrysalis, it is quite a struggle. It's not easy, it's not nice. En die interessante is, as jy nou 'n wurm sou probeer help, 'n papie, wanneer hulle nou moet uitkom om uit te kom, weet julle wat gebeur dan? Dan kan daai mot of die vlinder of die skoenlapper nooit vlieg nie. Want hy het dit nodig, of sy, daai struggle om uit die kokon uit te kom. It's a necessary struggle. Dis 'n stryd. Dis 'n fight
Dis nie lekker nie 'n fight met ander mense nie. Dis eintlik op 'n manier 'n fight met jouself en die lewensfase waarin jy jou bevind, en die lewensterrein waarop jy jou bevind. En daarom sal, when you're in grade 8, of as jy 'n nuweling by die werk of die koshuis of waar ook al is, sal dit partykeer moeilik wees en seer en swaar. En kan jou ouers en baie keer die onderwysers jou nie teen al die seer en die pyn beskerm nie, en moet hulle ook eintlik nie. Because you must learn how to fight and how to survive. Fight in a good sense of the word. You must learn how to fall and to get up again. Your wings must become stronger, sodat jy die vlinder, die skoenlappe kan wees wat God bedoel het. Jy moet wees. So dis nie altyd lekker nie, dis nie altyd maklik nie, dis nie altyd goed nie, maar jou vlerke kan net ontwikkel as jy deur hierdie fases, hierdie metamorfose gaan. Ek het hierdie skrifgedeelte uit Prediker gelees saam met Jesaja om vir jou te sê, jy wat in graad 8 is, of jy wat 'n groentjie waar ook al is en nog gaan wees, want ons almal ene van 'n tyd in ons lewe of 'n paar keer, 'n hele paar keer in ons lewe, is 'n groentjie. Om vir jou te sê, onthou vir God is jy spesiaal. En is jy uniek en is jy kosbaar. Dis hoekom hy in Jesaja sê, het jy dit gehoor? Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie. O ja, so te loops. Toe ek in standaard 6 was, dit was so 3-4 jaar terug, 5 jaar, miskien bietjie meer. Toe ek in standaard 6 was, het hulle ons wurms genoem. En elke wurm, elke standaard 6, grade 8, got a grade 12 as your mentor. En vir die hele jaar, nee, toe was dinge bietjie anders. So jy moes, dit hang nou af hoe nice mentor of meneer, ons het vir hulle gesê meneer of my juffrou, jy gehad het. Moes jy daai hele jaar lank hulle tasse dra, of hulle toebootjies skool toe bring, of ten minste ook een keer 'n week vir hulle chocolate bring, of so iets. Al was dit nou nie so nie, party was nogal regtig nice, want hulle het verstaan, dis 'n verantwoordelikheid om mense te ontgroen. Maar die punt is, maak nie saak of jy 'n wurm is nie, en of jy 'n zarkie is, of 'n panda, of 'n poppie, of 'n branch nie, of jy 'n groentjie is nie. Jy is vir God spesiaal en kosbaar. You are unique and special, precious to the Lord. En dit is wat Jesaja oor praat, en sê, moenie bang wees nie, ek help jou, ook in hierdie onbekende terrein, ook wanneer jy moet baklei om uit hierdie papie stadium uit te kom, moenie bang wees nie, ek help jou. Hy sê dit eintlik in Jesaja 41, of van 40 af tot 44, op verskillende maniere, moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek het jou van die uiteindes van die aarde af gegryp. Ek het jou geroep, ek het vir jou gesê, jy is my dienaar, jy behoort aan my. Ek het jou uitverkies, ek het jou nie verwerp nie, maak nie saak hoe jy voel nie, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, jy moet dit weer gaan lees, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Dis kosbaar om dit te weet. En ook vir ons as ouers en die onderwysers. Dis mos hoekom die Here ouers gee aan kinders en onderwysers aan kinders. Ons kan nie altyd ons kinders beskerm teen die seer en die swaar van hierdie lewe nie, teen teleurstelling in ander mense, teleurstelling in jouself. Maar God is altyd by ons. Al is ons, en dis die vergelykingspunt wat ek wil trek, eintlik niks meer as 'n wurm nie. Tog God se kinders, vir God kosbaar. En hy stap met ons die pad van wurm tot vlinder, metamorfose, 'n gedaante verwisseling. En onthou, dit vat tyd.
As jy nou nie in 'n skool kom, dit kan ook wees jy kom dalk van 'n ander skool af in 'n skool in, dalk is dit nie in graad 8 nie, maak nie saak wanneer nie, jy's nie in 'n skool, jy's nie in 'n rugbyspan, jy's nie in die koor, jy's nie in 'n gemeente, jy is nie by 'n werk, dan haal dit jou daai tyd uit jou diepte uit. Dan is jy uit jou comfortzone uit vir 'n tyd. En dit wat jou dra, of hy wat jou dra, is nie mense of jou eie krag en kennis en vermoë nie. Dis God. Dis God wat jou vashou. Dis God wat jou beskerm. Dis die Here aan wie jy behoort. Wat dan in jou lewe, jou en my lewe, met ons 'n metamorfose laat ondergaan. 'n gedaanteverwisseling van hierdie lelike wurm, party is al mooier as ander, tot 'n pragtige skoenlapper, 'n pragtige vlinder. Ek wil afsluit, ons gaan weer na 'n video kyk, en dan gaan ek nog iets daaroor sê. Jy en ek is almal, great uit, but every one of us with you, in a sense, busy in God's, in a life cycle of change, metamorphosis, from a worm to a beautiful butterfly. And you are precious to God, unique and special. Let's look at this video. Butterflies. One of the most beautiful insects in the world is the butterfly. These creatures have 4 transparent or see-through wings that are often bright and colorful. Tiny scales on their wings make up their unique patterns and designs. Butterflies are cold-blooded, which means their bodies are the same temperature as the air around them. Cold-blooded is the opposite of warm-blooded. Humans are warm-blooded. Unless you are sick and have a fever, your body temperature stays the same no matter what the temperature is around you. Even though some butterflies adapt at freezing temperatures, they can't fly if they get too cold. Their wings can form little ice crystals which prevent a butterfly from flying and they could die. To keep this from happening, some butterflies hibernate in holes in trees and other crevices during the winter months. Butterflies live in habitats such as forests, grasslands, the Arctic tundra, and even in your backyard. Butterflies go through 4 different stages in their life. The adult female butterfly lays anywhere from 1 to hundreds of eggs. The eggs are about the size of the head on a pin. A caterpillar grows inside each egg. The eggs are covered in a sticky glue-like liquid that helps them attach to nearby leaves. It only takes 3 to 6 days for a caterpillar to develop inside the egg, then hatch. Once the baby caterpillar is born, it can eat the leaves it was attached to for food. When the caterpillar is hatched, it is called the larvae phase, or the second stage of its life. This stage lasts until the caterpillar grows to adulthood, which takes about 5 to 10 days. Can you imagine going from a baby to an adult in only 1 week? The caterpillar has strong jaws and eats leaves for food. As the caterpillar grows bigger, it outgrows its skin. It sheds its skin because it gets too big for it. Just like you buy a new pair of jeans when you get too big for your old pair. Some caterpillars shed their skin 4 times before they become fully grown. Fully grown for a caterpillar is about 2 inches in length. Other insects besides caterpillars also go through this stage. Stage 3 is called the pupa stage. During this stage, the caterpillar or larvae
attaches itself to a branch or the underside of a leaf using a bit of silk it produces. For a final time, the caterpillar sheds its skin. This time it reveals a hard skin underneath, called a chrysalis. Sometimes people call a chrysalis a cocoon, but a chrysalis and a cocoon are not the same thing. A cocoon is spun by a moth and made from silk. A chrysalis is the hard covering that appears after a caterpillar sheds its skin. During the pupa stage, the cells of the caterpillar turn into cells of a butterfly. This process is called metamorphosis. It is one of nature's most amazing occurrences. It takes between 7 to 10 days for a young caterpillar to turn into an adult butterfly. When the butterfly emerges from the chrysalis, the pupa stage ends and the fourth and final stage of its life cycle begins. Now, the butterfly is an adult. However, it cannot fly when it is first born. Instead, it hangs upside down until its wing takes shape and become hard. After about 2 hours, the butterfly wings will have developed completely and it is ready to fly. Depending on the species, a butterfly lives for about a week to a year. During this time, the butterfly's purpose is to reproduce or lay eggs so the life cycle of other butterflies can begin. Since a butterfly is an insect, it has 6 legs, 2 antennae, a head, a thorax, an abdomen, and compound eyes. Compound eyes give the butterflies great eyesight, while tiny knobs on the end of their antennae help them sense the air for nectar. A butterfly's diet includes nectar from flowers, salt from mud puddles, and juice from rotting fruits. Adult butterflies have a long tube-like tongue called a proboscis. It's like a straw they use to suck up their food. Can you imagine sucking up a mud puddle for dinner? If you think that's weird, how about this? Butterflies taste using their feet. That's right. Butterflies have tiny taste buds or receptors on the bottoms of their feet. These receptors help them know if they want to eat whatever they are standing on. Maybe that's why they don't wear socks. And did you know that it's not just bees that pollinate flowers? Butterflies also help with the job as they fly from plant to plant, sucking up nectar. Speaking of flying, some butterflies called skippers can fly almost 40 miles per hour. But most butterflies can fly between 5 and 12 miles per hour, which is still pretty fast. The biggest butterfly in the world is called the bird-wing butterfly. These butterflies have large, angular wings that can reach almost a foot long. These also fly in a similar way to birds. Their way of flying and their wing shape is how they get their name. These amazing butterflies live in the forests of eastern Papua New Guinea. Bird-wing butterflies are very rare and endangered, which unfortunately means there aren't very many of them left. One butterfly you are probably familiar with is the monarch butterfly. These butterflies are native to North and South America. Every year when it begins to turn cold, monarch butterflies travel great distances to warm locations like Mexico or California, sometimes over 2,000 miles away. The female monarchs then lay their eggs. Once the new butterflies are born, they travel back to where they came from. This starts a new life cycle. The monarch butterfly is the only butterfly known to make a two-way migration, just like birds do. There are nearly 20,000 different species of butterflies on Earth, and each is unique. Remember that butterflies are delicate creatures, so if you ever get a chance to hold one, be very careful. We want these incredible creatures to continue adding beauty to our various landscapes all over the world.
Thanks for following Clarendon Learning. Be sure to subscribe. For more free resources, check us out at Meer as 20,000 spesies skoenlappers. Deur God gemaak, so pragtig en mooi. Hoeveel te meer sal hy nie vir jou en vir my ook sorg nie. En sal hy ons nie deur hierdie lewensfases van wurm wees tot skoenlapper neem nie. Wil ek hoor by die twee kunstenaars, is julle amper reg? Ek sien. Ek gaan eers vra voor ons vir julle hierdie prentjies wys. Ek gaan vra dat al die graad 8s opstaan. Ek wil graag namens die gemeentes vir julle gebed doen. En dan gaan ons vir julle die prentjies wys, die skilderye, en dalk iets daaroor sê, en dan gaan ons vir julle 'n seënlied sing. Al die graad 8s asseblief staan vir my op. Okay, terwyl julle so staan, ek wil vir die ander vra, if you've got the liberty, the freedom to do that, you're welcome, just to om julle hande uit te steek, to lift up your hands in blessing them, asking the Lord to bless them. For us to pray in your name for these young people. Grade 8, a new stage of their lives. You know what they experienced and what they felt. Uncertainty, maybe fear sometimes. But thank you that every one of them are precious and special to you. And that you promise yourself to them. Help them to remember that. Also we as parents and teachers and friends and family, also the other learners at the school, thank you that every one of us are so unique and precious to you, and that our lives and meaning are in your hands, and that you keep us and hold us and protect us. So elke onderwyser ook, Here, aan die opdra, elke ouer, elke huisgesin, saam met die graad 8s, en vra Here, help ons, om te groei van hoe ons soms voel, van wurms na die pragtigste skoenlappers, wat U ons gemaak het om te wees. Dit is ons gebed, in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning. Amen. Dankie, julle kan sit. Ons gaan net nou vir julle 'n lied sing, en aan die einde van die diens is julle welkom om vir julle elkeen 'n pen te kom haal. Dis 'n souvenir, to get yourself a pen, also as a souvenir or remembrance that we pray for you and we are proud of you, and we know you are dedicated to the Lord and it will be well. Gaan ons twee kunstenaars vir ons kom wys, wat het julle gemaak? Twee verskillende kunstenaars. Staan sommer hier so dat die kamera julle kan opvang. Om 'n skoenlapper te wees beteken nie dat dit altyd maklik en lekker gaan nie. Daar's ook swaar en seer, donker tye in ons lewe. Maar ons ook ligte en vrolike tye in ons lewe. Maar ons bly 'n pragtige skoenlapper, butterfly that belongs to the Lord. Baie dankie aan Marie en Elanay. Ons gaan nou vir julle 'n lied sing. Ons gaan spesifiek vir die graad 8 se lied sing, en dan, terwyl almal so bly sit, en dan gaan ons opstaan vir ons laaste slotlied.
Gesien sal jy wees in die stad, gesien sal jy wees in die veld. Geseënd is die werk van jou hande, jou eiendom en al jou geld. Gesien sal jy wees as jy uitgaan, gesien sal jy wees by die huis. En net waar die gaan sal die Here genade aan jou bewys, want jy is nou eenmaal die geseënde van die Heer. Saam met Jesus Christus het hy alles vir jou gegee. Jou ore wil nou luister na elke woord wat hy jou leer, en ek wil elke dag net wandel in sy weer. Gesien sal ek wees in die stad, gesien sal ek wees in die veld. Gesien is die werk van my hande, my eiendom en al my geld. Gesien sal ek wees as ek uitgaan, gesien sal ek wees by die huis. En net waar ek gaan sal die Here genade aan my bewys, want ek is nou eenmaal die geseënde van die Heer. Saam met Jesus Christus het hy alles vir my gegee. My ore wil nou luister na die woord wat hy my leer, en ek wil elke dag net wandel in sy weer. Kom ons staan op en ons loof die Here met hierdie laaste lied. Ons gaan die lewe in gereed, omdat ons weet ons behoort aan die Here. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk.
seën van die Here en weet hy is besig met jou met 'n gedaanteverwisseling, 'n metamorfose elke dag van jou lewe. En gaan wees en gaan word die skoenlappe, die vlinder wat God jou bedoel het om te wees. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troos en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is en bly by jou. Amen.